Wat die eerste keer hier so is vanaand, baie welkom aan julle almal. Barend Legrandsie, waar is Barend wat al die pad van Hermanus afgekom het? Steyn het môre 'n ding in die Kaap, hy is van Struisbaai af, hy is hier vanaand. Hier's 'n hele paar ander nuwe mense. Baie baie dankie, baie welkom vir julle almal. Dit is ook die laaste aand wat ons as Dink by hierdie venue saam is. Hierdie venue trek, boekwinkel trek oor kan die straat, amper skuins oor die straat, net so skuins oor kan die swembad oor 'n maand of so, viermaal groter, oorkant Barts, ja, oorkant Barts, Sunset Books trek oorkant Barts toe. En dan gaan ons daar lekker saam kuier, meer mense kan akkommodeer, ons sien baie uit daarna. So baie baie welkom aan almal van julle. Chris het 'n bietjie in die verkeer vasgesit, dit is hoekom hy laat is. Maar ek wil vir jou vanaand, is dit my voorreg, Christo, om vir jou welkom te heet. En het is 'n voorreg om iemand voor te stel wat nie net die winde van verandering in Suid-Afrika gevoel het nie, maar wat self 'n krag van transformasie is, plaaslik en internasionaal. Christo van der Rede is 'n naam wat sinoniem is met passie, visie en die moed om uitdagings in geleenthede om te sit. Christo is 'n boorling van Goed Verwacht, Morawiese sendingstasie naby Piketberg. Hy is 'n oud onderwyser, skoolhoof, voormalige uitvoerende hoof van die Stichting vir die Bemagtiging deur Afrikaans en hy was ook uitvoerende hoof van die Afrikaanse Handelsinstituut, as ook voormalige hoofuitvoerende beampte van Agri SA. Hy is 'n ereprofessor in die departement Ekonomie, Ekonomiese en Bestuurswetenskappe aan die Universiteit van die Vrystaat en tans ook die voorsitter van die E.W. de Klerk Stichting. Christo is lief vir musiek, vir boeke, vir tuinmaak en die natuur. Na al hierdie ander goeders wat hy elke dag doen vir 'n lewe. Hy is passievol oor Suid-Afrika en die uitleef en realisering van ideale soos vervat in ons nasionale grondwet. En ek lees nou onlangs 'n onderhoud met 'n landbou webwerf, net nadat hy weg is by Agri SA, waar hy gesê het: "Ek het 'n sterk geloof in ons nasionale grondwet, die bou van 'n nie rassige, nie seksistiese en meer gelyke samelewing bly die hoeksteen van my bestaan. Ek sien nie kleur nie en ek weier om vasgevang te wees in 'n ons versus hulle of 'n wit versus swart en bruin ingesteldheid." Christo is grootgemaak met waardes van gelykheid en gemeenskapsdiens. Van 'n onderwyser wat jong mense op die Kaapse vlakte geïnspireer het, tot 'n skoolhoof en later 'n nasionale leier in landbou en tans, soos ek gesê het, voorsitter van die E.W. de Klerk Stichting. As voormalige uitvoerende hoof van Agri SA het hy die landbousektor hervorm met programme wat beide kommersiële en kleinskaalse boere bemagtig het. Sy werk aan voedselsekerheid en inklusiewe groei het hom die gesogte Mzansi Changemakers toekenning besorg. En sy stem word steeds gehoor in nasionale dialoog oor demokrasie en samehorigheid, soos wat die van julle wat hier is sal weet wat koerante lees, wat radio luister en wat die debatte volg. Maar om af te sluit, Christo is meer as sy titels. Hy is 'n man wat glo dat verandering begin met samewerking en kundigheid. Of dit nou is om Suid-Afrika se landbou te versterk of om globale vennootskappe te smee, weer klink sy stem. Met 'n meestersgraad in publieke administrasie, 'n hart vir musiek, as raadslid van die Kaapstad Filharmoniese Orkes en 'n onwrikbare geloof in Suid-Afrika se potensiaal, bring hy 'n unieke perspektief na vandag se tema. In 'n wêreld waar verandering soms so storms kan voel, is Christo vanaand 'n baken van hoop en aksie. En vanaand gaan hy met ons gesels oor hoe ons hierdie winde van verandering plaaslik en internasionaal kan benut om 'n sterker en 'n meer regverdige toekoms te bou. Christo, baie baie welkom. Baie dankie vir jou. Baie dankie dat jy sommer dadelik vir my ja gesê ek toe genooi het. Jy is baie welkom. Ons luister baie graag na jou. Laat ek hom net so neersit by hom. Kan jy, o, moet jy hierdie Daai een is vir die Oké. Dames en here, baie baie dankie. Jammer dat ek laat is. Ek was nog nooit laat in my lewe nie. Nog nooit. Ek het my 2 ure gevat om daar uit Milnerton waar ek bly tot hier te kom. Dis 'n nagmerrie. Voor ek nou begin met hierdie so lange toespraak, ek weet nie hoe ek hierdie gaan kom nie. Maar in elk geval, ek ken die storie van Frikkie van Prieska. Jy weet, baie, baie goeie mens. Maar nie baie ver gevorder op skool nie. Maar Frikkie is toe uiteindelik Jy weet, Pretoria toe. En daar kry Frikkie 'n lekker job. En hy spring weg met groot groot entoesiasme, né? Dis ouetjie wat jy nie hoef te vra nie. As die baas aankom, dan gryp Frikkie al die besem en die vee. En die baas het sien nou maar, Jesus, like my Frikkie is al 'n staatmaker, né? Sukkel maar met die, jy weet, met die optel en die aftrek en die goed, maar hy is daar elke dag. En op 'n stadium toe sê die baas: "Frikkie, luister maar, ek gaan nou 'n bietjie vir Cyril Ramaphosa sien. Kan jy na die fabriek omsien?" Frikkie sê: "Man, ag, jy hoef nie te vra nie, ek doen dit met die grootste liefde, maar sê vir Cyril baie baie groete." En die baas kry so 'n jy weet, ligte skokkie. Maar hy is daar weg en hy kom by Cyril, hulle praat en toe hy so wegstap, sê hy vir Cyril: "Luister maar, Frikkie van Prieska stuur vir jou groete." Cyril sê: "My maggies, wanneer laas ek van daai man gehoor? Sê van baie groete, ek stuur vir hom 'n e-pos." Paar maande later sê die baas vir Frikkie: "Luister, ek gaan nou 'n bietjie vir Trump sien, né? Kan jy weer na die fabriek omsien?" Frikkie sê: "Maggies, man, moenie nie eens vra nie. Maar sê vir Trump baie baie groete en ek hoop daai oor van hom, jy weet, daar spoedig herstel." Man gesels met baas gesels met Trump en lekker praat oor allerlei goeders. En toe hy wegstap, toe sê hy: "O ja, maar Frikkie van Prieska stuur groete." Trump sê: "My maggies. Tell him that he doesn't have to worry about those terrible things. He is welcome anytime as a refugee. Maar stuur van baie groete." Man, 'n paar maande later sê die baas vir hom: "Frikkie, ek gaan nou Londen toe vir Prins Charles. Maar hierdie keer kan jy dalk saamkom." Ja, Frikkie sê: "By all means." Man, hulle is hier oor. Frikkie, natuurlik ekonomiese klas, die baas besigheidsklas, maar hulle land daar in Londen. Stap daar rond en kom hulle daar by Buckingham Palace waar die koningin Charles daar bo op die balkon staan. Toe die baas weer sien, toe is Frikkie daar langs Prins Charles. En Frikkie praat Engels daar met Prins Charles wat die baas al nooit gehoor het nie. En toe Frikkie weer so afkyk, toe sien hy daar lê die baas flou op die grond. En hy hol af en hy kom by die baas en sê: "Luister baas, wat is nou fout? Wat het hier gebeur?" Hy sê vir hom: "Frikkie, luister man. Toe jy vir die eerste keer meer vir my sê ek moet vir Cyril Ramaphosa groete stuur, toe kry ek al so 'n ligte hartskokkie. Want jy vir my sê ek moet vir Trump groete stuur en toe kry ek hier so 'n trilling in my hart. Maar toe die man wat hier langs my staan vandag vir my vra wie die fok is daai jong wat langs Frikkie van Prieska staan, toe kry ek 'n hartaanval." So dames en here, ons kan jou aan grappies maak, né? Maar dankie Jean vir die uitnodiging en dankie dat u na my kom luister. Ek gaan nie verveel met 'n klomp goed nie, maar deel net so 'n paar denke saam met u. Nou hierdie titel, jy weet, ek nou so 'n bietjie oplees van Winds of Change. Dis nou die toespraak van Harold Macmillan. Snaaks genoeg, my pa het my een broer na hom vernoem, Harold Macmillan, en my ander broer na Neville Chamberlain. Nou wie hy my vernoem het, weet ek nie. Maar in elk geval, my toespraak se titel is natuurlik ontleen van sy welbekende Winds of Change toespraak. En dit maar daaroor gegaan dat hy jy weet, die konservatiewe party, natuurlik waarvan hy lid was, in Londen mooi laat verstaan het dat, of in Brittanje wat die regerende party was, mooi laat verstaan het dat Afrika is besig om in 'n totale nuwe rigting te beweeg. Afrika is besig om onsself te dekoloniseer. En jy weet, Verwoerd het natuurlik nie baie van daai toespraak gehou nie. Maar in elk geval, Macmillan het hierdie oortuiging van Afrika besig was om hom los te speen van sy koloniale owerhede soos volg in sy toespraak verwoord. Hy sê die volgende: "Die wind van verandering waai deur hierdie vasteland. Of ons daarvan hou of nie, hierdie groei van nasionale bewussyn is 'n politieke feit." Nou, ironies, geskiedenis herhaal homself. 60 jaar later ervaar ons nie net winde van verandering op globale vlak nie, maar ook op plaaslike vlak. Winde van verandering wat gekenmerk word Deur die groei van nasionale bewussyn in die VSA, China, Europa, vele ander lande en ook hier op Suid-Afrikaanse bodem. Om egter werklik te verstaan wat hierdie winde van verandering behels, moet ons die aard en omvang van dit verstaan. En veral die rigting waarin dit waai, veral in terme van nasionale bewussyn. In sommige lande sien ons 'n sterk fokus op proteksionisme, bevordering van etno-nasionalistiese belange. In ander lande is daar 'n sterk teenreaksie teen hierdie tipe van transaksionele politiek en 'n sterk swaai na die beskerming van nasionale soewereiniteit. Baie interessant, as kyk na die afgelope verkiesing in Australië, die afgelope verkiesing in Kanada en selfs in die Verenigde Koninkryk, dan sien ons daai swaai na meer onafhanklike staat wat nie soseer wil voorgeskryf word deur 'n dominante land nie. Maar in sommige lande is daar sterk fokus op sentralisering van staatsmag en ekonomiese oorheersing. In ander lande is daar 'n opwelling teen patronaatskap, korrupsie en swak regering. Hier op tuisbodem, dames en here, ervaar ons die winde van verandering eerstehands. Luister mooi. Hier waai egter nie net een wind nie, maar 'n paar winde en ook winde die welriekendes. Die nasionale verkiesing van verlede jaar het 'n politieke omwenteling teweeggebring wat niemand verwag het nie. 'n Rekordgetal van 52 politieke partye het aan die nasionale verkiesing deelgeneem. Politieke partye se aanslag om stemme te werf het gestrek vanaf uitsprake wat die blame blaas op die ANC se mislukkings, onwettige migrante. Daar was sommige mense wat selfs die Suid-Afrikaanse vlag wou aan die brand steek. Ander het die grondwet blameer vir die dinge wat verkeerd loop. En daar was ook selfs oproepe tot die herinstelling van die doodstraf, afstigting van die Wes-Kaap, as ook om die gesag van die grondwet met parlementêre en die van tradisionele leiers te vervang. Praat van winde en winde. Dames en here, die ongeluk by die geluk, of dalk die geluk by die ongeluk was, dat die verkiesingsuitslag kon geen meerderheidsparty oplewer nie. En natuurlik was daar 'n hele proses om 'n regering van die nasionale eenheid te vorm op voorwaarde dat hulle hulle moes verbind tot die beginsels soos vervat in die verklaring van voorneme. 10 politieke partye het natuurlik nou deel gevorm daarvan. So vandag het ons 'n regering van nasionale eenheid wat na my mening tot op hede redelik goed vaar. As jy gaan kyk na bepaalde ministers, doen baie baie goeie werk en oor die spektrum heen. Ja, ministers, selfs ons minister van polisie is besig om, ek weet nie of hy oor die geveg teen misdaad sal wen nie, maar ek sien daar by my het hulle nou die dag weer 'n paar manne die skote geklap en toe ek daar verbyry, sien ek net 'n paar manne daar op die grond vasgebind. En dis my duidelik dat die polisie werklik baie ernstig is om sekere tipe misdaad vas te vat. So dames en here, waarmee sit ons? Sit met 'n regering van nasionale eenheid wat binne 'n bepaalde verband baie baie goed doen en dan is daar natuurlik ministeries wat nie so goed vaar nie. Maar ons sit met 'n groter probleem. Ons sit met 'n ANC wat net nie tot die besef kan kom dat hulle is nie meer die alleen party binne hierdie regering nie. En natuurlik steur hulle nie aan die beginsels wat vervat is in daai handves of in daai verklaring van voorneme nie. Maar dieselfde vinger kan sekerlik gewys word na die DA. As jy gaan kyk na die tipe van aanstellings wat deur John Steenhuisen gemaak het. Maar hierdie handves of hierdie verklaring van voorneme spel sekere beginsels baie baie duidelik uit. Dit praat of dit verwag van diegene wat deelneem aan die regering van nasionale eenheid om respek te hê vir die grondwet, die handves van menseregte in sy geheel en natuurlik die oppergesag van die reg te respekteer en die waardes soos vervat in daai grondwet, soos nie rassigheid, nie seksisme, ten alle tye te respekteer. So waarmee sit ons? Ons sit met 10 partye wat hulle selfs toewy tot hierdie regering van nasionale eenheid en hulle verbind het tot daai verklaring van voorneme. Maar politieke opportunisme vier hoogty. En daar gaan nie 'n dag verby waar hulle besig is om mekaar in die rug te steek nie. Dit het eintlik die norm begin word. Die DA op sy beurt word gedwing om elke keer hof toe te gaan om sekere beslissings om te keer. Ons sien die BTW sage wat deur die DA en die EFF hof toe geneem word of is, en daai besluit is deur die hof opgeskort. Selfs die wysigingswet op gelyke indiensname is ook nou hof toe geneem en ons wag almal in spanning om te sien wat die uitslag daarvan gaan wees. Maar die ironie is, na hierdie hofsaak van die BTW saak het politieke opportunisme deur die dak gegaan. Almal van hierdie partye het skielik op die verhoogie geklim en te kenne gegee dat hulle teen hierdie besluit van meet af was. Dames en here, ons moet onderskei tussen winde van verandering en winde. Dit het inderdaad hoogtye gevier. Maar wat is die implikasies van hierdie goed? En baie Suid-Afrikaners, en jy lees dit ook in die koerante, en is van mening, nee, die DA moet uit die regering van nasionale eenheid klim. Daar's ander wat weer groot lawaai maak oor die feit dat hulle sien die DA as 'n struikelblok vir die RNE. Die feit is, dames en here, dis 'n pasgebore baba. Ons moet saamleef met hierdie politieke ry. Ons moet saamleef met hierdie politieke opportunisme. Ek is die mening toegedaan dat daar is geen rede vir die DA om te loop nie. Die DA se rol is om daar te bly. Die DA se rol is om seker te maak dat daar groter verantwoordbaarheid is, veral vanuit ANC geleedere. Ons sal ook moet baie vinnig leer om die kaf van die koring te skei. Maar die DA op hulle beurt, dames en here, sal ook moet vrede maak met die kultuur van politieke opportunisme wat in die RNE heers. En hulle moet leer om tot hulle voordeel te herkom. Die ANC het daai politieke opportunisme tot hulle voordeel geherkom. Die het nog nie geleer dat die omgewing waar hulle hulle self in bevind, is 'n omgewing waarin politieke opportunisme hoogty vier. En dit help nie. Ek het 'n hofvaardige houding en 'n weet alles houding binne daai spasie nie. Dit het daartoe gelei dat die Vryheidsfront op hul beurt saam met die ANC in die bed gaan klim het in sekere munisipaliteite. Dit sê mos alles, dat houdings en gesindhede is verkeerd. Hoe dit vorentoe dinge gaan verander, dit bly 'n saak van wag en sien, maar die DA se geleentheid lê daarin om die politieke opportunisme van kleiner partye in 'n rigting te kanaliseer waar die kwessies wat alle Suid-Afrikaners raak aan te spreek en 'n blywende oplossing daarvoor te vind. Hier lê die geleentheid. Ek wil dit beklemtoon. Dit is om die sirkus van politieke opportunisme in 'n denkskrim van superidees te omskep om die volgende uitdagings aan te spreek en oplossings daarvoor te vind. Dames en here, 13.2 miljoen Suid-Afrikaners leef in uiterste armoede. Hierdie getal het in 1 jaar met 140 000 gegroei. Werkloosheid staan op 32,1%. Volgens Statistiek SA is byna 6 uit 10 jong mense tussen die ouderdomme van 15 en 24 en byna 4 uit 10 jong mense tussen die ouderdomme van 25 en 34 jaar werkloos. Jeugwerkloosheid tussen ouderdom 15 en 24 jaar het 'n katastrofiese 60% bereik. Dis 'n krisis. Dis 'n massiewe krisis. Byna 28 miljoen Suid-Afrikaners, dames en here, ontvang maatskaplike toelaes in een of ander vorm. Slegs 7,9 miljoen betaal persoonlike inkomstebelasting. En dis nie volhoubaar nie. Die persentasie toelae afhanklike burgers het verdriedubbel van 13% in 2003 tot byna 40% vandag. Jy sit met 'n RNE wat die geleentheid het om hierdie uitdagings aan te spreek. Maar sit met 'n koppigheid en 'n politieke opportunisme wat die aandag heeltemal afhaal van hierdie groter uitdagings wat ons in die gesig staar. En ek dink ons almal se taak is om juis hierdie mense wat in daai regering van nasionale eenheid sit. En ja, 'n mens moet nie die vermoë van die EFF en die MKP onderskat om daai goed baie harder te dryf nie. Maar my fokus is op die mense wat binne regering sit om verskil te maak. So, dames en here, terwyl die RNO RNE vennote besig is om mekaar te ondermyn, sien ons selfs dat binne die ANC leierskap is daar leiers soos adjunk president Paul Mashatile, die Gautengse premier Panyaza Lesufi en ander wat geen geheim daarvan maak om die DA uit die RNE te wil skop nie. Hulle maak ook geen geheim daarvan dat hulle vry na die EFF en selfs MKP om 'n nuwe RNE te vestig. Bepaalde ANC-lede is reeds besig om voortbrand te maak vir die posisie van presidentskap in aanloop tot die plaaslike verkiesing en in aanloop tot die ANC se 56ste nasionale konferensie in 2027. Sommige wil ook die triek van 'n Donald Trump uithaal en verkondig aan die wêreld daar was op hulle geskiet in die hoop om dalk die presidentskap, jy weet, op hulle self te verenig. So dit gaan 'n wedloop wees om dop te hou. Dit is egter die ANC se konsultatiewe konferensie later in 2025 wat ons moet dophou. Dit mag dalk verrassings oplewer en die appelkar vir president Ramaphosa omkeer. Iets wat ons nauweliks as land kan bekostig. Dames en here, waar staan president Ramaphosa midde al hierdie woelinge? As die land se president en as leier van die RNE sou mens baie meer betrokkenheid en rigtinggewende leierskap van hom verwag. Veral leierskap wat fokus op eenheid binne sy kabinet en op die bestuur van verskille. Dames en here, dit is egter nie sy styl om sy kabinet te mikrobestuur nie. Hierdie taak laat hy oor aan die RNE se geskilbeslegtingsmeganisme om natuurlik hierdie beleidsverskille rondom wetgewing en so voorts te besleg. Een ding wat ek van hom kan sê, hy hou hom nie op met winde nie. Hy ken die verskil tussen winde en winde. Strategies hou hy hom op met die goed wat saak maak. En hy doen dit om geen ander rede as om sy eie posisie in die ANC en die van die ANC strategies te versterk. Kom ons gaan kyk wat hy die afgelope tyd gedoen het. Baie opportunisties het hy die Bellawet, die Onteieningswet, die NGV-wet en nou ook die Wysigingswet op gelyke indiensname gaan onderteken. En hy weet dat hierdie wetgewing is dalk sy troefkaart om seker te maak dat die ANC sy verlore stemme op 'n manier weer terugwen, maar ook om sy eie posisie te versterk in die party. Maar hy speel ook 'n ander troefkaart. En dit is natuurlik sy presidentskap van ons Suid-Afrika se presidentskap van die groep van 20, die G20. Hy is besig om dit ook tot sy voordeel te herboom. Soos jy almal weet, van hierdie vergadering van die G20 regeringsleiers in November van die jaar in Johannesburg. En dis 'n groot groep, 'n belangrike groep lande wat deel hiervan uitmaak. Argentinië, Australië, Brasilië, Kanada, China, Frankryk, Duitsland, Verenigde Koninkryk, Verenigde State en natuurlik die Europese Unie en die Afrika Unie wat almal deel maak van die G20. As jy kyk wat die afgelope tyd plaasgevind het, dan is dit baie duidelik dat president Ramaphosa hierdie geleentheid benut om homself as 'n globale leier te vestig en dit as 'n troefkaart te benut om dalk vrede te bewerkstellig aan die een kant, maar ook om 'n handelsbedeling vir Suid-Afrika te beding en in die proses sy vyande binne die ANC te neutraliseer en om sy eie posisie so te versterk dat hy 'n invloed kan hê op die keuse. Let wel, dat hy 'n invloed kan hê op die keuse van die volgende landspresident wat by hom moet oorneem. Hy het geen aptyd vir Paul Mashatile nie. Hy het ook geen aptyd vir Fikile Mbalula nie. En daar's 'n skaarste aan talent binne die ANC op hierdie oomblik wat die vermoë het en wat die statuur het om hierdie land se volgende president te word. So, dit lê moontlik, kyk, en hy en Panyaza Lesufi is nie pelle nie. Nee, Panyaza het hom ek meen, hy kom met voorstelle vir die RNE-vorming binne Gauteng, te vertel Lesufi vir hom, gaan klim af by die naaste stasie. Ek sal besluit wat hier gebeur. En jy wil nie in Gauteng op hierdie oomblik rondren nie. Ek was 'n paar keer daar. Ja. En dan sien ek het lyk ek nie veel beter in die strand met al die potholes hierso nie, maar okay. Ek weet nie wie hier in beheer nie, Jean. Ja. Sorry. Maar dames en here, kyk die spel wat Ramaphosa speel, né? Ek was verstom toe ek hoor Zelensky van alle mense kom vir hom hier in Suid-Afrika kuier. Dit nadat Suid-Afrika, jy weet, snaaks genoeg baie sterk half teen Zelensky weet goed, ja, teen hom gedraai het. So die afgelope ontmoeting met president Zelensky en dan het hy oproepe gehad, né? Met president Trump en Putin die afgelope paar weke, so dit dui baie, baie interessante ontwikkeling. Dit dui op 'n interessante ontwikkeling in terme van hoe Cyril Ramaphosa besig is met 'n diplomatieke aan die een kant en 'n politieke manoeuvre aan die ander kant om onsself te posisioneer as 'n globale leier. En blykbaar is daar baie, baie interessante ontwikkeling, jy weet, besig om plaas te vind tussen die Amerikaanse regering se amptenare en Suid-Afrikaanse regering amptenare. So iewers waar was daar gesprekke, was daar ondernemings en was daar bepaalde beloftes gemaak aan mekaar. Hoe dit gaan uitspeel, dit weet ek nie. Maar dis 'n spel om dop te hou. Daar's 'n Cyril Ramaphosa wat besig is om 'n globale spel te speel en aan die ander kant is daar 'n Cyril Ramaphosa wat besig is om die land oor die afgrond te bestuur. Hoe die twee met mekaar versoen word, weet ek nie. Maar dit is 'n interessante spel om dop te hou. En ja, in sy hart maak hy staat op die DA-ministers en ander ministers om die fort te hou, terwyl sy eie ministers besig is om vir hulle self 'n toekoms binne die ANC te bewerkstellig in terme van die volgende plaaslike verkiesing en die nasionale verkiesing oor 'n paar jaar van nou. So in Suid-Afrika baie interessante ontwikkeling en goed wat 'n mens moet dophou. Maar dames en bevordering in die FSA. Sommige is van mening dit sterkte in vir die FSA. Aard en omvang van die uitvoerende bevele. Ons sien dat so 44 van daai uitvoerende bevele hou verband met buitelandse beleid en sekuriteit. 37 daarvan hou verband met die federale regering en die FSA se administrasie. 29 daarvan hou verband met die ekonomie en met hulpbronne. Want hy wil die FSA totaal onafhanklik maak van enige invoere van minerale, gas en die tipe van goed. Loops baie interessant, toe hy nou met die 30% tariefheffing opkom, wat doen die FSA? Hulle sê goed, alle landbouprodukte van Suid-Afrika is daarna onderworpe, asook motors, maar wat is totaal vry en vrygestel? Ons minerale. Baie, baie interessant hoe die spel gespeel word. En natuurlik 24 daarvan in verband met handel en 23 daarvan in verband met gender diversity, equity, inclusion. 17 gesondheid, 15 tariewe, 13 onderwys, 12 in verband met die omgewing. Trump wil niks hoor van klimaatsverandering nie. Sy geliefde spreekwoordjie het net een ding op die brein, dit is "drill baby drill". En dit is ook hoe hy natuurlik sy jongbaas lewe geleer het. So baie, baie interessant. Sy doelwit is om die VSA se wêreldmag, jy weet, is om die VSA as wêreldmag, as industriële hub en as die mees welvarende en ekonomies selfonderhoudende nasie te vestig. En dit het natuurlik 'n teenreaksie ontlont uit China uit. Dames en here, ek het gaan kyk na wat China die afgelope tyd reg gekry het. Dis verstommend. Ons besef nie waarmee China besig was die afgelope tyd nie. Nee, terwyl die Amerikaners, en ek was op 'n boot daar in Karibiese eiland, toe ek nou my pensioen kry, toe sê ek my vrou, kom, ons gaan spandeer het sommer nou een keer en klaar, dan weet ons is oor en verby. Kry dit oor, né? As wat jy nou sit in top. Ons op daai boot klim, né? En daai klomp Amerikaners, dis nou, jy weet, maak nie saak of hulle wit of swart is, op daai boot klim, toe sak hy boot so 'n paar meter weg onder die water, né? Hulle is almal oorgewig. Ek het dit nog nooit in my lewe gesien nie. Ek lyk nie veel beter nie. Maar die Amerikaners het so gemaksugtig geword en agteroor begin sit en verwag dat dinge gaan net gebeur. Intussen het China seker gemaak dat hulle hulle ekonomie op 'n strategiese wyse uitbou. Nou ja, China is geen engeltjie nie. Let wel, maar China het seker gemaak dat hulle hawens is wêreldklas. China het seker gemaak dat hulle paaie, brûe, spoorlyne bou die afgelope 10 jaar, waar die wêreld, die totale wêreld se aandeel van nuwe paaie en brûe totaal oortref. China het seker gemaak dat hulle hulle mense oplei. Aan die een kant, ja, goedkoop arbeid, genoeg daarvan. Maar terselfdertyd, wat dink jy is die rede waarom Apple hulle fabriek in China gaan bou dit? China se uitvoerende hoof sê nou die dag, terwyl hulle Amerika dalk 'n rugbyveld kan volmaak van sagteware ingenieurs en tegnisie en goed, kan jy in China 'n hele provinsie volmaak van daai tipe van mense. En hulle kom baie, baie goedkoper as hulle die Amerikaanse ewig nie. Daar is nie 'n manier. En dit sal my interessant wees om te sien, en dit is wat Trump deur sy uitvoerende bevele en sy tariewe natuurlik doen. Hy wil almal motiveer om hulle fabrieke in Amerika te kom bou en om die Amerikaners weer aan die werk te kry. Ek was laas jaar in Londen. Okay, daar was nog 'n bietjie pensioengeld oor. Gaan ons Londen toe. Dames en here, jy kan daar in Londen van een hotel na die een restaurant na die een winkel toe. Daar's geen Londeners wat daar werk nie. Dis almal foreigners. Nee, dis mense van Rusland. Dis mense van Afrika. En dan vra jy maar, waar is die Londeners? Ze sê hulle, "No, they're all on the dole system." Hoekom sal hulle wil werk? Ons natuurlik in 'n groot mate begin ook in daai tonnel afbeweeg waar ons mense so gemaksigtig maak met allerlei welsynstoelae. Natuurlik is daar mense wat 'n behoefte daaraan het. Maar magies. My argument by Boesa op 'n stadium was: beweeg weg van die idee van 'n basic income grant. Beweeg na die idee toe van 'n basic employment grant. Né? Dat hierdie ou liewers 'n jobbie kom doen en hom aan die gang kry. As 'n mannetjie wat by my kom werk, kom hy na my toe en sê, "Meneer, ek soek 'n job." Ek sê, "Ja, wat?" En hy is jonk. Ek sê, "Wat wil jy verdien vir die dag?" Nee, hy sê, "Meneer, kan my enigiets gee wat by jou wil gee." Toe sê ek, Nee. As jy met die houding na my toe kom, dan kan jy maar net sowel huis toe gaan." Ek sê, "Maak jou prys. En ek sal die oordeel vel in terme van of jou uitsette vir die dag daai prys regverdig." Ek sê, "Dit gaan die deel wees. Nee, meneer, betaal maar net wat jy wil nie." Maar dis maar die goed waarmee ek my besig hou as ek baie tyd op hande het, né? En my vrou sê dis groot probleem vir ons huwelik. Maar meer nog. So dames en here, wat het intussen gebeur met China wat hierdie ongelooflike kapasiteit oor tyd opgebou het? En nie geraas daarvan gemaak het nie, stil stil. Stil stil. Né? Ons sien dat Amerika op hierdie stadium, né, hulle handels wat is deficit in Afrikaans, tekort teenoor China beloop 300 miljard dollar. Dit is 'n massiewe klomp geld. 300 miljard. En dit is as gevolg van China wat natuurlik 'n baie gesentraliseerde staatsmag oor beheer het en dit gebruik om sy strategie van Made in China 2025 om dit natuurlik op groot skaal en met groot sukses aan uitvoering te gee. Dames en here, ek was so 10, 15 jaar gelede by die eerste BRICS byeenkoms. China het daar ingestap gekom. Aan die een kant was dit die Chinese besighede, aan die ander kant die Chinese leiers. En hulle het uit een mond uitgepraat. Ek het daar verstom gesit. Né? Nee? Dis amper so 'n militaristiese voorlegging wat hulle gedoen het. Brazilië was daar, Indië was daar en ons was daar. Ons delegasie wat daar op die verhoog gestaan het, was so gefragmenteerd. Dit is eintlik skokkend. Black business aan die een kant, white business aan die ander kant. Ek was al destyds die uitvoerende hoof van die AEI. Ek het hom gesorg dat gesê, mense, trek maar nou net, jy weet, 'n swart baadjie aan. Laat ons net kyk hoe lyk 'n bietjie divers. Nee, ons regering met ministers wat eintlik maar geen belang gehad het by die amptelike goed wat daar plaasvind nie, maar wat net daar gestaan en kyk het, jy weet, watter geleenthede is daar vir hulle self. En dan die werkersunies. En die verhoog het in totaal chaos weet, was in totale chaos as gevolg van teenstrydige standpunte vanuit die Suid-Afrikaanse verteenwoordigers. Geen wonder ons sit met die uitdagings wat ons met vandag sit nie. So dames en here, byna die helfte van die Amerikaanse handelsbalans tussen invoer en uitvoer is gekonsentreer in drie lande. En hierdie lande is natuurlik die primêre teikens van Trump. Dis China, Mexico en Kanada. Mexico het na vore getree as die topuitvoer vennoot na die Verenigde State. Dit het China in 2023 verbygesteek. En hoe het dit gebeur, dames en here? Chinese is baie slim. Nou gaan kyk ek 'n program. Waar Chinese besigheidsmense fabrieke al op die grens van Mexico en die VSA kom bou het. En al wat hulle gedoen het, die gesigte en die werkers in daai fabrieke is Meksikane. Maar die Chinese in beheer daarvan. So hulle is voortdurend besig om hulle strategie, jy weet, op 'n, jy kan amper sê, 'n onetiese, skelm manier aan te pas om die Amerikaners natuurlik 'n ding of twee te wys. 'n Mens kan dit reg vra, waar gaan dit alles eindig? En die groter vraag wat ek by u wil los is, watter winde van verandering gaan ten goeie wees? En watter winde hou risiko's in? Dames en here, die herlewing van nasionale bewussyn wat hierdie winde teweegbring, sal ons ook moet fyn dophou. Veral in terme van die bevordering van demokrasie, vrye en regverdige handel, onafhanklikheid van die regbank, handhawing van menseregte, respek vir ander lande se soewereiniteit, bevordering van sosiale geregtigheid en vrede en die beskerming van die omgewing, veral waar dit saak maak. En na my insiens is dit eintlik waaraan ons dit wat gebeur in die VSA, wat gebeur waar ook al, en selfs hier in ons eie land in China, waaraan ons dinge moet meet. Is dit besig om van die wêreld 'n plek van konflik te maak, of is dit besig om die wêreld 'n beter plek te maak waar vrede en harmonie aanwesig is? Dit geld ook vir die winde hier plaaslik. Hier sal ons moet onderskei, soos ek voorheen gesê het, tussen winde van verandering wat verandering ten goeie bring en bloot net winde. Dit gaan fyn voetwerk kos van die voorstanders van die RNE om die toekoms daarvan te verseker. Daar is 'n groeiende nasionale bewussyn dat dit Suid-Afrika se enigste hoop is. Daarom, dames en here, kan ons nie toelaat dat winde gevul met egos, dwarstrekkery, politieke opportunisme en rugstekery die rigting vir hierdie land aandui nie. Dit is die grondwet en handves van menseregte wat die rigting moet aandui. Dit bied die blou druk waaraan die RNE se sukses gemeet moet word. Dit bied ook die blou druk om die menseregte van elke landsburger te erken, te beskerm en te bevorder. Baie, baie dankie. Baie dankie, Christo. Dis gelukkig nie my taak om vir jou dankie te sê nie. En voor ek dit gaan doen, Stanley gaan dit doen. Voor ek dit gaan doen, wil ek graag net, ek is seker daar's 'n paar vrae ook uit die gehoor en ek wil graag daarvoor ook kans gee. Voor ek daarby kom, wil ek net vir myself in die rede val vir die mense. Daar is die boksie waar julle julle kollekte kan ingooi. Die wat dit nog nie gedoen het nie, onthou jy daarvan. En van die oor die winde, my boodskap vanaand is ons moet onderskei tussen die goeie winde en 'n poep. So. En ek weet, ja. Ek het dit uit onwennigheidshalwe nie gesê nie. Ons het geweet wat jy bedoel. Okay. Ons het nie, ek weet jy het 'n paar skyfies gehad wat nie almal gehoor het nie. En daar is een skyf van Donald Trump wat sy hare so waai. Ja. Ons kan net miskien. Ja, miskien net gou kyk. Ja, weet jy, vir daai skyfies. Terwyl die mense hier so kyk, toe wys jy 'n paar oulike skyfies. Maar meneer daar staan. Maar Hy sê dit is om te dra. Was hy in die strand? Die strand Gordons Bay, ja. Goed, enige vrae in die gehoor uit, asseblief. Hier, daar kom Wynand eers, Wynand. Christo, baie dankie vir 'n baie insiggewende gesprek. Ek het twee vrae. Eerstens wat die ANC aanbetref, wie is die, soos die Engelse sê, adults in the room in die regering van nasionale eenheid en die ANC spesifiek, wat regtig kan hou by dit wat hulle ooreengekom het by die begin, maar wat is die beginsel waarmee hulle kan gaan? Tweede vraag wat ek het, gaan oor die DA, en net om daarby aan te haak, my vraag oor die DA gaan oor Die skok wat ek die laaste paar weke gehad het oor die goed wat op sosiale media gewees het, oor die DA-leiers wat se volle ondersteuning van die sioniste in Israel en wat die genocide van die Palestynë heeltemal ontken. Daar is een ding van die ANC, van ons regering, wat my die trotste van al die jare gemaak het, dis die saak wat hulle in Den Haag opgemaak het teen die sioniste en die Israeliese regering oor die genocide wat oor die Palestynë aangaan. Wat ek regtig baie, baie trots op was. En ek was bitter geskok geweest om te hoor die ontkenning, en ek weet nie hoe waar dit is nie, uit die DA geleedere, wat die genocide ontken en wat ten volle vir Netanyahu en die sioniste in Israel ondersteun. So my vraag is tweeledig: die arrows in the room in die ANC en die regering van nasionale eenheid, en waar kom hierdie druk en die invloed op die DA vandaan wat daai onreg in Israel so ondersteun en die ontkenning van wat eintlik daar aangaan? Kyk, ons moet nie Cyril onderskat nie. Cyril kom 'n lang pad met die ANC. Cyril se statuur oor tyd en natuurlik hy is 'n ou met 'n diep sak en dit is maar hoe jy jou loyaliteit jy weet bou binne die ANC. En Cyril is natuurlik jy weet, my broer was 'n groot ANC aktivis destyds en daarvoor is hy tronk toe. En selfs binne die ANC geleedere was daar geweldige negativiteit teenoor Cyril se manier van dinge doen. Jy weet, hy is 'n people's pleaser. Hy is nie ou wat sterk standpunt inneem nie. Maar dit is, jy weet, die fasade wat hy voorhou. Ek dink Cyril speel 'n spel, jy weet, binne die ANC wat skrik vir niks. Nou baie mense blameer hom tydens die Zuma bewind. Jy weet, het hy nie baie sterk uitgekom nie, het hy goed blootgelê nie. Maar dink jy, self daaraan, as Cyril dit moes gedoen het, was hy uit. En as hy uit was, wie sou dan? Zuma se vrou of wie ook al. En dan is ons sou ons die Zuma dinastie dalk vir die volgende 5 dekades aan bewind gehad het in die land. Né? Ja, maar soos vanaand albei langs ons skoene op die ons sonder ons skoene op die strand geloop het en dalk wat is die goed se naam, daai mossels wat so groei, dit bymekaar gemaak het om te oorleef. Maar so Cyril, jy weet, en dan baie interessant, hy omring hom met kwaliteit mense. Ek was in 'n paar vergaderings selfs in die nag in, waar ons geworstel het met die hawens wat nie werk nie en 'n klomp ander goed nie. En al wat hy dan doen is hy sê, "Oké, okay, ons kry iemand binne in die presidentskap om die goed te hanteer." So binne in die presidentskap, jy weet, een van hulle is die minister van elektrisiteit, die ander ou is wat is sy naam wat nou die envoy is daar in Amerika. Dit is die tipe van mense. Daar is 'n jonger geslag van mense met wie hy omring. En dis mense met bewese kennis en met vaardighede. David Masondo is een van hulle. Jy weet, so hy het baie strategiese mense in bepaalde poste. Maar hulle is nie noodwendig, jy weet, politici nie. Hulle is tegnokrate. Hulle is tegnokrate. En ek dink dit is die groot dilemma wat hy op hierdie gesig staan, in die gesig staan. Daar is nie iemand wat werklik waar, jy weet, daai rol kan vervul nie. Lesufi is natuurlik 'n politikus by uitstek. Jy weet, maak uitsprake en het geen saak te maak wat die implikasies daarvan is nie. En sy groot probleem is die ANC is mos 'n demokratiese organisasie. So wat maak jy as die tak besluit, maar hulle stel vir Jean aan? Al het Jean ook 'n lys van klagtes van korrupsie teen hom langer as my arm. Jy weet, daar's geen manier. Behalwe as iemand dit natuurlik aan die ANC oordra dat hy skuldig is aan 'n klomp goed en dan sal hulle nou hulle eie dissiplinêre sisteme sal inskop om seker te maak. So dit is maar die groot uitdaging. Ek lees hierdie naweek baie interessant dat Patrice Motsepe dalk ook sy naam in die hoed gaan gooi. Ek het lank met Patrice gewerk op 'n klomp projekte. Is 'n baie interessante mens. Kan ons die kamera afsit? Maar oké. En hy is baie gewild natuurlik, veral onder die konings. Nee, hy dine and wine daai konings. Ek was by al die events. Ag, kom ons sommer soek 10 van hy BM's, né? Ek dink hy kar is 2 keer langer as hierdie kamers, né? 10 daarvan. Elke koning sit die kar vol. Word uitgedra en die konings het natuurlik tradisionele leiers groot invloed op die platteland. So elke ou spel is speel 'n spel wat ek dink nie ons wat hier sit het die vaagste benul wat daar aan die gang is nie. En dan natuurlik, dis 'n baie interessante ontwikkeling. Dis iets wat nou onlangs uitgedop het, dink ek was PA-lede as ook aan DA-lede wat op 'n besoek was aan Israel. En PA en ACDP, ja. En ACDP. Ek is nie seker op wie se gesag hulle daar geland het hier. Nou op hulle self op eie gedoen het, wie dit betaal nie. Maar daar is natuurlik groot woede, veral binne die moslimgemeenskap oor die uitsprake wat daarna gemaak is. Ek kan nie verstaan nie. Jy kan daai uitsprake nie net uit die bloute uit wees. Daar moet Ja, nee, ook van anders af wees omdat hulle namens wie hulle praat. Kyk, die ACDP se leierskap was self daar. So hy het gesê, maar dit is my standpunt, finish en klaar. Dieselfde met die mense wat namens Gayton McKenzie gegaan het. Hulle het 'n bepaalde standpunt. Maar die DA het nou nog nie, jy weet, gesê maar is dit verkeerd of reg of wat nie. So dieselfde met die groepie mense wat Washington toe was. Jy weet, almal gaan Washington toe. Almal gaan kuier daar. Ek moet ook gaan, maar yes, like it. Nou dink mense sommer ek is ook daar besig om vir my vlugtelingstatus te beding. Ek was ook in Londen 'n paar Joodse sakemanne gaan besoek. En die Joodse sakemanne is bitter, bitter ontsteld oor wat besig is om plaas te vind in Gaza. En dit is mense wat Israel ondersteun. Jy weet, hulle is loyaal teenoor Israel. Maar hulle het geen belang by Netanyahu nie. Hulle wil ook nie geassosieer wees met enige vorm van zionisme nie. Natuurlik is hulle heftig gekant teen enige vorm van anti-semitisme. En dis verstaanbaar. So die wêreld is 'n deurmekaar wêreld, hè? Ja, so dis moeilik om daarop te antwoord want daar is soveel gissinge, né? Dankie Christo. Chris, goed om jou te sien. Lekker om jou te sien. Christo, daar was 'n ander ding van verandering wat ek tog baie positief ervaar het vandag vanmiddag weer pad terug uit die Kaap het op SAFM geluister na die onderhoud met die PAC verteenwoordiger wat nou die fasiliteerder was tussen die Afrikaners en die ANC. Het is fascinerend om te hoor hoe hy praat. Hy sê die Afrikaner gemeenskap is deel van Suid-Afrika. Hulle voel hulle word nie gehoor nie. Daarom het ons as PAC gesê hulle moet ook gehoor word. Toe vra hy ook hom nou maar hoe dit nou gebeur dat julle dit daar rol speel. Hy sê van maande lank was ons in gesprekke met hulle gewees. En ons het gehoor die ANC luister nie na hulle nie. Toe sê ons vir die ANC kom ons vra. Ek dink daai is 'n baie interessante punt. En dan die slegte asem, ek wil net die woord gebruik. Ja. Ek dink ek is die toondoofheid wat die DA het oor hoe bring jy jou punte oor aan die meerderheid swak. Daar's 'n arrogansie wat jy nie verstaan. As jy nou sien die woede onder die jonger swart ouens wat sê dat ons het die oorgang positief ervaar en ons het vir hulle gesê, oké, ons sal saam met julle pad, maar wat kry ons nou terug? En hulle ervaar die manier waarop die DA praat as 'n vinger in my neusgat. Jy weet so. Daai ding dink ek is iets wat my nogal baie ontstel. So die positiewe een van die PAC wat my baie verbaas het. Ek het Sondag is nie, jy weet, die bestaan Orania nie of die bestaan van 'n Afriforum goed nie. Ons is immers 'n demokrasie. As ons hier vanaand 'n party wil vorm en ons noem dit die drinkparty, dan doen ons dit. Nee, niemand kan vir ons sê ons mag dit nie doen nie. Nee. Maar dalk die drinke broers, maar dis 'n bietjie seksisties, nee. Maar my standpunt was dat hierdie tipe van leedvermaak, né? Baie interessante woord, leedvermaak. Ek sê, doen jou ding onder die radar. Dis nie nodig om vir die wêreld te wys, kyk wat doen ons. Ons is tot beter in staat. Julle is agterlik. Jy weet, by implikasie sê jy dit vir ander mense. Raak net 'n bietjie nederig. Jy weet, en besef die geweldige skade wat oor tyd aangerig is as gevolg van apartheid in die tipe van goed. Ek was 'n gas op eNCA se program nou die dag. Trek 'n klomp manne daar op, nê. Nee. Ek sit daar met 'n soet en die goed is nee, daai manne is van die AZAPO, is van PAC, you name them, nee, van Operation Dudula. Joe, daai manne trek daar weg. We must burn this country. We must burn the constitution. Ek het lanklaas soveel aggressie en haat ervaar. Gelukkig voor ons begin het, toe sê ek, ek is van die de Klerk Stichting. Ons kan nooit apartheid goed praat hier. Dis 'n misdaad teen die mensdom. Want is nou nie daaroor, jy weet, en dit was die grootste fout van die F.W. de Klerk Stichting. Nou het hulle breinman aangestel om die saak wil reg te maak. As hulle my nog betaal het, was dit iets anders. Maar in elk geval, moenie laat ons daaroor kibbel nie. Dit is verwoestende uitwerking gehad op Suid-Afrikaners. Maar meer nog, jy weet, kom ek toe met die storie dat, jy weet, die grondwet is die basis waarop ons die toekoms moet bou. En as ons dit as blou-druk die afgelope 30 jaar gebruik het, dan sal ons seker dalk verder af in die pad was. Nee, daai mense wil niks daarvan hoor nie. We must burn dit en daai en so gaan die manne. Maar baie interessant hoe die gesprek van 'n rasse perspektief verskuif na 'n klasse perspektief toe. En daar sit in daai groep 'n klomp swart mense wat almal hoër onderwysopleiding het. Hulle is welvarend en so voort. Hulle is die mense wat die hardste praat teen, jy weet, the burn mentality mense. En dit was my ongelooflik. En toe skuif die gesprek van klas, ek bedoel van ras na klas na belange toe. En toe is daar sekere belangegroepe wat toe begin om hulle standpunte te stel. So ons lewe in 'n baie komplekse omgewing. Maar die interessante ding is, ek het ook nou daar, jy weet, soos 'n tipiese elite probeer om nou, jy weet, sekere standpunte te stel en so voort. Ek dink terwyl ek gepraat het, hulle almal seker die middelvinger vir my so in die agtergrond gewees. Maar toe ons nou uitstap, toe het hulle die tafels daar gedek. Mense van die lekkerste samosas, hoendervlerkies en goed. Daai manne wat toe wil burn, is toe eerste daar. Hulle skep hy borde net so vol. Dus ek met die een wat, "Oh, you burn the country now, now you want to eat." I said, No, Mr. Van Rede, we didn't actually mean to burn it down literally, only figuratively." Maar wat ek probeer sê is, nee, ongeag hierdie woede van mense, as jy met hulle praat as medemens, dan verander die houding, verander die gesindheid. Maar as jy kom met 'n hofvaardige houding en jy kom met 'n tipe van nuwe-koloniale, nuwe-apartheid mentaliteit, dan jy geveg verloor. En dit is, ek dink almal van ons moet net daai besef, jy weet, in ons kop kry. Ons kan nie voorgaan op die ou manier van praat met mense nie. Ben, en dan Daar's Ben en dan wag ek net, jy kyk eers. Hilton, ja, Ben. Ek wil toch vir jou vra of jy nie kan mooi vra vir ons te sê of jy dink daar binne die ANC regtig, behalwe nou met sê iemand is wat kan ontwikkel, is daar goed besig om te gebeur of is dit net 'n doodse stilte, want dit voel vir my so, dit is 'n verlammende niksheid wat daar gebeur in terme van 'n opvolger vir Ramaphosa, behalwe nou die ouens wat nou wil daar wees soos Lesufi en soos Thomas Otile en die mense. Weet ons van iets wat aan die gang is of is dit glad nie? Dis die een ding wat ek net vir jou vra. Dis nou by Wynand aan te sluit. Is daar ergens iemand wat 'n mens dalk kan, of dink jy dis 'n ding wat organies gaan gebeur en op 'n dag gaan ons nou maar net skielik besef, okay, nou hier is iemand, maar weet ons van so iemand? Dit is my een vraag. Die ander ding wat ek net by jou wil hoor, ek vind dit tog, ten spyte van alles wat jy gesê is, en ek is nie swart in die politiek of enigiets van die raad nie, ek vind dit tog jammer dat ek dink die DA het 'n probleem. En dit is dat baie keer sien die opponente van die DA of die opponente van die demokrasie en van die grondwet van die land, sien die DA as die verlengstuk van die NP van die ou dae. Besef nie dat die ouens wat in die DA sit, het net so hard geveg teen apartheid. Hulle het glad nie daardie besef. Hulle dink hulle was aan die kant van apartheid. En om in die DA te wees met daai tag wat populisties aan jou geheg word, te lewe is nie so maklik nie. En as jy in 'n gesprek dis ingaan, is jy alreeds gediskrediteer voordat jy nog begin. Dit is nie so maklik nie. Nee, ek wil net hoor daaroor ja. Nee, ek dink binne die ANC is natuurlik baie baie agtergrondgesprekke en beplanning en allerlei tipe van aksies om, jy weet, opvolger vir Cyril daar te stel. Maar die goed word natuurlik absoluut in absolute geheimhouding gehou, want jy kan jouself indink. As dit nou moet uitkom dat Christo van der Rede is die moontlike kandidaat, dan wag die manne net hier buitekant met AK-47s, né? So ons moet nie daai tipe van ding onderskat nie. En dan tweedens, die probleem is, wie is die DA se leier? Is dit Helen Zille of John Steenhuisen? Hilde? Ja. Sorry, I'm not going to stand up. Moet ek my knieë hoor. Sorry vir die Engels en Afrikaans mix. Bietjie. Jy kom ons maar Ravensmead af, man. Ravensmead in Gauteng. So you mentioned a number of challenges that the President recently, I think in his SONA speech, spoke about the national dialogue. Now, if you think about F.W. de Klerk, he really was the catalyst of a national dialogue and a national change. So what is the institutions and the associations kind of position on that, and how do you play a role in that? And then, since everyone had two questions, I'll ask the second one. You mentioned China, and most recently we've seen Burkina Faso. In both cases, I see nationalization and using its people, and almost to a certain extent is anti-capitalism when it comes to its own infrastructure and building that infrastructure that enables the society. Where do you think South Africa fits within that? Obviously, we have 30 years of chaos, so this is a challenge for the new GNU. Ja. Kyk, die Chinese stelsel is 'n kommunistiese stelsel. Dis 'n gesentraliseerde stelsel. So daar's 'n klomp staatsmaatskappye, state-owned entities. They build the bridges, they build this and build that. En daar word nie vrae gevra nie. Sê maar nou volgens 'n hele klompie kom werk vir die dag en dis die loon vir is en klaar. En as jy nie hard wil werk nie, dan is daar 10 ander wat in die ry staan om jou job te neem. So dit 'n oorvloed van arbeid en, soos ek vroeër gesê het, oorvloed van kundigheid in die land. Maar die Chinese by uitstek is 'n geweldige produktiewe nasie. Dis mense wat wil werk. Maar die Chinese was baie slim om hulle ekonomie oop te maak. So is 'n fyn balans wat hulle handhaaf. Ek meen, een van ons maatskappye, Naspers, Tencent, dis 'n Chinese maatskappy. Ek dis is 'n job daar gedoen het by Naspers, een van hulle trust bestuur het. Toe is die aandele wat R10 aandeel. Ek sou nie vanaand hier gesit het as ek die blerrie aandele nie verkoop het nie. Ek sou nou seker 3 yachts hier gehad het in die hawe, en hè. Daai aandele het na R4000 toe gegroei en wat het dit gedryf? Tencent, China. So hy kan baie meer vertel, het op daai direksies gesit. So ek dink hulle is net baie meer gestruktureerd, georganiseerd en daar's 'n staatsmag wat, jy weet, dinge in 'n bepaalde rigting dryf. Ons het hier moet bly treurmare van mense wat net aan hulle eie sak dink. En dan die nasionale dialoog, ons saam met die Nelson Mandela Stichting, Tutu Stichting, almal van ons is besig met hierdie nasionale dialoog. Ek het 'n paar keer nou vir Chris betrek by die storie. Ons het al met die presidentsie 'n paar keer vergader, maar ek dink daar is 'n ander politieke spel in die agtergrond. Ons het planne, daar is 'n begroting. Ek het die begroting heeltyd, ek is heeltemal teen die begroting van miljoene rande gekant, want ek gaan nie aan die Zondo Tweede se kommissie of Zondo die Tweede se kommissie verduidelik wat met die geld gebeur het nie. Hierdie miljoene kan aangewend word vir beter behuising, skole en goed. Maar daar's iewers waar is daar, jy weet, nou ek weet nie of dit dalk die president is te besig met die G20 se beplanning nie. Dit gaan ons 800 miljoen rand kos, né? So waar gaan hulle geld kry nog om 'n nasionale dialoog te hou? So dis die groot uitdaging wat ons het. Want intussen dink ons 'n ander manier om die nasionale dialoog te bevorder. En ek dink dit is ook 'n vorm van dialoog. Nou nie nasionaal nie, maar ek dink ek was al 'n paar by ander dialoë waar hulle mense bymekaar trek. En 'n mens moet net dit begin, want die oomblik mense hoor as geld, dan jaag hulle die geld na eerder as om 'n uitkoms te bereik vir die dorp. En wat sê jy van die ANC se manne? Nee, ek dink dit is baie duister. Die feit van die saak is, ANC se kern is eintlik baie kapot. As jy kyk na presies wie bestuur en wie is in beheer daarvan, het ek geen twyfel dat daar is nie 'n sentrale idee van 'n sentrale etiek oor beter beheer nie. Maar hier en daar enkele dingetjies wat 'n idee het van beter bestuur van die toekoms. Maar as mens dan kyk na wat Ramaphosa besig is om te doen, is wat hy op oomblik besig is om te manage in die huidige situasie in plaas van om 'n langtermyn. Dit is die kern van my eie persepsie. So die idee van hoe lyk Suid-Afrika in 2030, 2035, 2040, die is nie op die agenda. Dit is krisisbestuur van moment tot moment in plaas van 'n langtermyn. Ek dink dit is waar die kern van die probleem is. Sodat as jy begin vra wie is die leier wat na vore kom. Ek meen as jy iemand, een van die name wat na vore kom, is iemand soos Lamola. Er was geen, ek het een of twee keer dit gedoen, maar daar was geen manier waarop ek dink Ronald Lamola kan dink oor wat in 2040 met hierdie land gebeur. En ek dink dit is die soort krisis waarin ons sit. Mbalula, Mashatile, Lesufi, almal van daardie mense is in hierdie moment gedrewe in plaas van langtermyn. Oké, we gaan weer. Ek dink dit is waar daar 'n probleem is. Die tweede probleem is dat ons privaat sektor sit met miljarde, groot berge opgehoopte geld wat hulle nie binnelands investeer nie. Ek het van Naspers gepraat. Naspers sit met 'n klomp geld. Wat het hulle gedoen met daai geld? Hulle het spandeer dit in proses reg oor die wêreld in plaas van in Suid-Afrika. Hulle gee vir Suid-Afrikaanse bedrywe 1 of 2 miljard rand. Die media deel van hulle onderneming is besig om onder te gaan. En hulle hou dit aan die lyn omdat hulle kulturele belang het, maar omdat nie meer ekonomiese belang het. Dit as ekonomie sin maak nie op ander plek van die wêreld. En ek dink dit is 'n goeie voorbeeld van presies wat is besig om te gebeur met die private sektor wat geld op totaal ander maniere spandeer as om het binneland te investeer. Daar die kwessie oor buitelandse investering en so meer, as mens dit koppel aan wat gebeur met binnelandse investering, dit is 'n baie groter krisis wat Ja, absoluut. Presies die verskil tussen wat Amerika doen en wat China doen. Dankie Hein, ek dink ons het nog hele aand gesels. Daar's nog 'n vraag wat ek gaan toelaat, maar wat jy nou gesê het oor die dialoog moet verder gaan, ek bedoel daar's waarheid met sy dialoog met aksie waarvan Chris deel is. Ek dink is dalk miskien die dialoog meer van grondvlak af, nie van bo af nie. En daai dialoog moet verder gevoer word. Ek bly jy's hierso Barend en jy Chris, maar ek wil daai dialoog, jy weet, meer kan lewe gee. Daar was 'n vraag gewees voordat ek gestel het op vraag, dankie te sê. Dankie. So die groot probleem as ek so luister na alles wat jy vanaand gesê is die hele ding van silo's, jy weet, verskillende groepe wat nie met mekaar kan praat nie, egos ensovoorts. My vraag is, en ek wil 'n bietjie by Chris aansluit oor daai wat jy gehoor het vanaand op pad hiernatoe. Wat is Suid-Afrika se bronne van diplomate? Met ander woorde, gespesialiseerde mense wat die politici kan bystaan, maar op 'n baie meer subtiele manier om mense om 'n tafel te kry, om met mekaar te gesels, om mekaar te leer ken. Want soos jy net nou ook gesê het, jy weet, ek dink veral as ons oorsee se besoekers kry, vriende van ons, as hulle altyd uit die veld geslaan oor hoe lekker ons interkultureel met mekaar kan kommunikeer en daar is so ongelooflike welwillendheid. Jy weet, jy kan met enige iemand begin gesels in die straat en so aan. So die algemene gevoel is daar is 'n welwillendheid. Maar ek wil net weet, word daar genoeg aandag gegee aan diplomate? Nie professionele diplomate nie, maar soos influencers wat op 'n baie gespesialiseerde manier ons land kan help en ons politici kan help om vrede te bring, om na mekaar te kan luister, om langtermyn te kan dink oor wat is die beste vir ons land vorentoe. Maar soos in, is daar sulke mense, word hulle gebruik? Ja, baie interessant. Die afgelope tyd het Cyril ons nou hierdie ambassadeurs aangestel, né? Nee? Dit is nou mense wat moet investering gaan haal. Die mees onlangse persoon is Dr. Alistair Reuters wat hy aangestel het. So daar is 'n hele klomp kundige mense wat goed doen en dan selfs by die nasionale beplanningskommissie sit daar baie baie goeie mense wat hierdie tipe van werk behoort te doen. Hulle groot probleem is hulle word gekortwiek of geondermyn deur hierdie belhamels wat deur die departement van buitelandse sake aangestel word as ambassadeurs in verskillende lande. Want hulle is totaal onbevoeg vir hulle taak. Hulle trek daai ambassadeurshuise deur hulle, daar is 'n mooi Afrikaanse woord wat met 'n G begin en met 'n T eindig. En ook, dit is mense wat nie professioneel opgelei is vir die taak nie, maar hulle word vergoed vir hulle politieke rol en nou daai politieke rol het uitgedien geraak. Hulle is dalk nie weer, jy weet, verkies tot die rol van mense wat in die parlement moet die ANC gaan verteenwoordig en nog hulle, okay, dan kom ons stuur vir jou, waar wil jy gaan? Stuur vir my Maldives toe. Ek pos in Maldives, dan is ek daar. Ek gaan nie eens my vrou sê nie. Nee. So jy sit met hierdie geweldige teenstrydigheid. Dieselfde in die departemente ook. Jy is met DG's wat totaal onbevoeg is vir hulle taak. So dit help nie en dit is ek weet een van die groot goed waarby ons betrokke was toe Boesa jy weet daai drie taakspanne aangestel word. Daar was 'n taakspan aangestel om korrupsie te beveg. In al die groot besighede, mense soos Jannie Durand van wat is die ding se naam, Remgro, hulle is almal daarbey betrokke. En dan is daar 'n groep aangestel vir paaie en hawens en die tipe goed en 'n groep vir elektrisiteit. En dis van die beste kundiges in die land by daai groepe betrokke is. Maar weet jy hoe bitter moeilik dit is vir hulle? Jy sit met, dis die probleem. Jy sit met Cyril wat professionele mense aanstel, jy weet, om buitelands goed te gaan doen. En dan sit jy ook met Boesa wat al hierdie top CEO's en kundigheid beskikbaar stel om goed te beredder. Maar sy groot probleem is die amptenary in die staatsdiens, die amptenary in die bureau, in die ambassadeurs omgewing. Jy weet, en die ministers wat nie 'n koek en kloot wat hulle veronderstel is om te doen nie. So nou sit jy nou met hierdie nuwe sluk wetgewing. Nee, hierdie ding. Gaan byvoorbeeld kwotas, dis kwotas, niks anders as kwotas afdwing nie. Nou moet die kwotas op EAP's jy weet gebaseer wees. Jy kan jouself in wat gaan die implikasies wees vir besighede. Aan die ander kant sit jy met besighede wat glad nie 'n belang het, jy weet, om hulle topstrukture wat ook al meer verteenwoordigend te maak nie en geleenthede te bied vir mense nie. So ja, jy is half hier vasgevang in 'n teenstrydigheid. Jy weet, ambivalensie. Maar jy weet al wat Cyril doen en daarmee moet ou Heinz saamstem. Hy soos Jannie Smuts, né? Toe Jannie Smuts gekonfronteer word met die rasseprobleem toe hy aan bewind was, hoeveel jaar gelede was dit? 80 jaar, 90 jaar gelede. Toe skop hy die bal in die pad af. Nee, en blykbaar daai Hofmeyr ou wat by ons so oorneem, die moes die probleem oplos. En jy dink jy as ons 80 jaar gelede hierdie bly probleme opgelos, hoe ver sou ons dalk in die pad af gewees het. Hè? Nou al wat Cyril doen is skop die bal in die pad af. Ek dink die ou wat regtig waar 'n naam 'n pleintjie verdien is ou Ewie. Nee, die het besluit, fok, ek skop nie die bal weer in die pad af nie. Ek maak 'n besluit. En nou die dag sê 'n oom vir my, hy sê, "Chris, ek het baie van jou gehou hier toe jy Agri SA was. Nou hou ek fok van jou nie, want jou is jy by Hy het ons verraai, jy weet." Baie dankie julle. Ons het nou baie lank op gesels het. Maar as ons nog langer gesels, dan gaan tel julle naam vir ons oor boeke inpak en trek na hulle volgende venue toe, so lank ons kan alles so. Stanley gaan vir jou dankie sê. Ek wil net sê hier is mense van Rendo en dis mense van die DA. Ek hoop almal het geluister wat Christo vir ons gesê het en hulle dra die boodskap oor na hulle higher authorities toe. Stanley. Christo, ja, ek wil maar net sê baie baie dankie. Jy besef seker dat ons jou eise stel en ons spreek. Ja. En ons het gewonder oor jou, maar toe lees ons jou artikel in die rapport oor die Afrikaner verklaring en net daar besluit ons jy moet goed word. So ons sê vir jou baie baie dankie. Jy's 'n man wat groot insig toon, wat vanaand vir ons 'n goeie oorsig gegee het. Ons besef dit is nie so maklik om antwoorde op hierdie goed te gee nie. Maar baie dankie vir jou insig en besonder baie dankie vir die insette wat jy gee. Op die vlak wat jy dit doen, die kontakte wat jy het. Ek is seker daarvan hulle luister vir jou. Nogmaals baie baie dankie. Ons wens jou alle sterkte toe met jou loopbaan. Baie dankie. Baie dankie. Ek wil net sê ek is 'n Ek trek vir jou jou wyn. Ek wil net sê ek is 'n Morawiër. Die Morawiërs is altyd so op die grens. Hulle is links of hulle is soms 'n bietjie regs. Afhangend op wanneer jy gehoor. Jy sien raai is op pad. Mens staan vir jou ietsie om te drink as jy by die huis. Die eerste pot.